Ek gaan hier so by julle sit. Gaan het goed met julle? Sê gou gou vir my, wie van julle het nog een oma en een opa? Hier is nou een hele klomp van julle, dus julle is baie bevoorrecht. Nou sê gou gou vir my, wat noem, as opa met oma praat, wat noem hy haar? Nou die opa's en die oma's van die kinders, nou gaan ons hoor van die liefie en die harkie en die soan. Wat sê opa as hy met oma praat? Hoe noem hy haar? Hoe nee, hoor julle dan nie as opa en oma praat nie? Ou vrou? So sê een van hulle, wat is daar nog? Mama? Nee? Goed, nou, dit is nou wat opa vir oma sê. Nou, oma het ons nou kinders. Dis is nou of jou opa, of jou mama, of jou papa. Nou, wat sê hulle vir jou oma? Nee man, hoe is julle? Mama, reg. Is daar nog ander name wat een kind vir oma sê? Wat sê jy vir oma? Hallo oma, of jy sê ooms, nee, en as jy nou so tiener word, dan is allerhande ander byname ook wat jy vir oma gee. Nou goed, wat doen oomas? Hulle bederf kinders, nee. Hulle? Hulle brei, of hulle hekel. Reg, dit is wat oomas doen. En toe oomas jonger was, wat het hulle toe gedoen? Toe het hulle kinders groot gemaakt. Onder andere jou mama of jou papa. Reg. Goed, ek wil nou nie julle tyd te veel in beslag neem, maar hoekom begin ek met hierdie goed? Want weet julle, ons praat oor een persoon. Een persoon, en sy is iemand se vrou, sy is jou opa se vrou. Sy is iemand se mama, dit beteken sy is jou ma of jou pa se ma. Mama. Reg. En, wat is sy van jou? Sy is jou oma. Maar praat ons nou van drie mense hierso. Ons praat van een mens. Een mens wat drie name het. Sy is oma, sy is liewe vrou, en sy is liewe mama. En weet julle wat? As ons aan God dink, dan moet ons so dink aan hom. Want weet julle, somtijds dan sê ons Jesus. Wat sê ons somtijds ook as ons met hom praat in gebed? Ja, vroeger? Wat sê ons somtijds ook? Hemelse Vader, ons sê somtijds Vader. So nou het ons al twee name, Jesus of Christus. Of ons kan vir hom sê, Vader. En wat doen ons dikwels hier so by Pinkster? Wat noem ons? Ons sê, God, dit is die groot naam van hom, maar by Pinkster sê ons vooral nog een ding. Here, ja, nog, daar is ons nog een ding, maar julle is nog die ware kussie. Daar is hy, die Heilige Gees. So vir een God, sê ons, of ons praat met hom op drie maniere. Ons praat met hom as ons vader, of as ons hemelse papa, en ons praat met hom as Jesus, en as ons nou nog klein is, as liewe Jesus, en as ons bykie groter word, dan kan ons nou sê heilige Jesus, en as ons nou bykie slimmer is, dan is het Christus Jesus, maar as ons dan kom by een ding soos Pinkster, dan bid ons deur die Gees van Jesus Christus, die Heilige Gees van Jesus Christus. Een drie enige God. Gaan julle dit onthou? Kom ons sê gou dankie vir die Here. En dan gaan julle na julle klassies reg so. Baie dankie o God, dat u vir ons op 'n baie eenvoudige manier wil laat verstaan, dat u een is, maar drie. Drie name. Dat u 'n Vader God is, dat u 'n Jesus God is, en dat u ook 'n Gees God is, maar een, en ons aanbid hierdie een God. Help asseblief vir ons kinders, wanneer hulle by die
waar hulle klassies is en waar hulle ook al is. En as hulle nou vandag weer dink aan hulle oumas of hulle oupas, dat hulle nie daaraan dink, my ouma het daar 'n paar verskillende aanspreekvorms. So is God ook. Ons loof u naam en ons bid dit deur die Heilige Gees in Jesus se naam. Amen. Nou gemeente, dis nou die ouer mense. Ek het al in die verlede gehoor dat van die ouer mense sê, my wêreld, nou het ek dit ook verstaan. Onthou julle, daar is verskillende maniere oor hoe ons probeer om die drie-eenheid te beskryf. Daar is allerhande pogings, mense wat praat van 'n kers en is was en is 'n vlam en is 'n pit. Maar ek het nogal die idee, hierdie dood eenvoudige manier, dis maar die manier. Mag ek maar nou sommer hier reg aan die begin ook sê? Wanneer ons met God te doen het, en onder andere hierdie drie eenheid van hom, dan bly dit een mysterie, wat ons ook maar net ten dele verstaan. Moenie probeer om alles so letterlik te probeer beskryf dat jy dit, ja, ons is partymal aan raak daar die studie vreeslik ingewikkeld. Kom ons raak maar soos 'n kind, die drie enige God. Kom ons maak ons oor toe. Vader, sal u ook nou vir ons in een ingesteldheid bring. Ook wanneer ons nou na hierdie eenvoudige video kyk, laat ons die fyn aanvoeling aanleer om u te kan raak sien. Selfs in die klein, dikwels die onbenullige. Help ons ook om vanmorgen, wanneer ons oorgaan na ons Bybelteks, dat ons iets van u sien, wat ons in elk geval ken. Amen. Gemeente, ek hoop dat jy dit weet, dat ek en jy slegs aan God kan behoort, omdat ons glo en weet, dat hy ons geskep het, dat Jesus vanuit die hemel gekom het en in ons leefwêreld kom woon het. Dat Jesus ons deur sy gees inplant en dat ons op so 'n wyse deel kry, nie net aan 'n tydelike, kortstondige vergifnis nie, maar 'n ewige verlossing. Hy en hy alleen moet van bo af deur die werking van die Heilige Gees dit bewerkstellig. Ek hoop dat u nou hoor en dat jy weet dat dit wat ek nou gesê het eintlik enorme implikasies het. Onder andere dat jy kan sukkel en jy kan godsdienst net soos wat jy wil. Maar as dit nie van bo af gebeur nie, dan gaan jy jou hele lewe lang net sukkel. Die Heilige Gees skenk geestelike geboorte van bo af. Aan wie skenk hy dit? Aan God se kinders. Die Vader, die Skepper Vader, hy stuur sy seun na hierdie wêreld toe. Wat doen die seun? Die seun getuig van die Vader en van die Gees. Die seun bring deur sy soenoffer 'n nuwe lewe, sodat nie een van ons verlore hoef te gaan nie. Ek vra vir u dat ons so 'n bietjie vinnig lees, want ongelukkig moet ek die hele gedeelte lees. Kyk maar weer eens na dit wat ek in my oordeel gedink het, ons in geel sal merk, dat dit ons anker gedeeltes in hierdie vers sal wees. U moet ook nou oplet, dat ek gaan die skriflesing haal uit ons nuutste vertaling, dit is die Bybel in Afrikaans 2020 weergawe. So daar is so klein bietjie hier en daar formuleringsverandering. Kom ons begin. Dis Nikodemus se gesprek in Johannes hoofstuk 3. Daar was 'n man uit die geleedere van die Fariseërs met die naam Nikodemus, 'n leier van die Jode. Hy was met ander woorde 'n kerkman.
En hij het in die nacht naar Jezus gekomen en voor hem gesê, Rabbi, ons weet dat u een leermeester is wat van God gekomen het. Want niemand kan hier die tekens verrig, wat u verrig, als God niet met hem is nie. Sommer nou terwijl ons lees, hierdie man het al klaar inzag. Hij weet dat hierdie story wat hij hoor en ook dit wat hij sien gebeur door hierdie man met die naam Jezus van Nazareth, daar moet iets snaaks wees. Hij kan niet dit doen als die geest van God niet bij hom is nie, as God niet met hom is nie. Jezus het hom geantwoord, Amen, Amen, in die ou 53 vertaling, soos gelees het, voorwaar, ek sê vir jou, Amen, Amen, ek sê vir jou, as iemand niet van boe gebore word nie, kan hy die koninkryk van God niet sien nie. In ons 83 vertaling was daar die van boe, vertaal met die woord, as iemand niet wedergebore word nie. Het is belangrijk dat ons nou hierdie van boe, as ook die wedergeboorte, net die twee woorde bij elkaar het. Vers 4, Nicodemus sê toe vir hom, hoe kan een mens weer gebore word as hy reeds oud is? Hy kan toch niet een tweede keer in die moederskoot ingaan en gebore word nie. Fysische, logische, klipharde feite. Jezus antwoord, Amen, Amen, ek sê vir jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie binne gaan nie. Let asseblief op die akiet, wat op die ee van die woordkie en, hier staan, water en gees. Vers 6, wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moet nie daarover verbaas wees, dat ek vir jou gesê het, jylle moet van boe gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar vandaan hy kom en waarin hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is. Kan ek myself onderbreek hier, verlede Sondag, toe ons met die kinders hier voor was, het is gepraat van die wind, ons kan niet die wind sien nie, maar ons kan sien as die wind, een vleer, kom ons sê maar een goeie Afrikaanse woord, een kite, in die lucht hou. Vers 9, hierop vraag Nicodemus om, hoe kan hierdie dinge gebeur? En Jezus het om geantwoord, jy is die leermeester van Israël, en jy begryp hierdie dinge nie. Amen, amen, ek sê vir jou, ons praat oor wat ons weet, en ons getuig oor wat ons gesien het, en toch aanvaar julle ons getuienis nie. As ek julle van die aardse dinge vertel, en julle glo nie, hoe sal julle dan glo, as ek julle van die hemelse vertel? In hierdie paar verse, moet jy asseblief net optel, Jezus is in een gesprek met Nicodemus, so hier is een menings wat hier en weer gebruik word. Ons gaan een beetje verder. En niemand het naar die hemel opgevaar nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het. En dit is die seun van die mens. En net soos Moses die slang in die woestijn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe sal hê. En nou kom die vers, wat naast 1 Korintiërs 13 en Psalm 23 die bekendste en die gewildste vers in die Bijbel is. Kan nie sien, ek het om sommer as een geheel vir jou gemerk. Want, so lief het God die wereld gehad, dat hy sy unieke, sy enigste, ons het om gehad in die laaste vertaling, sy enig gebore. Die keuse van die Bybelvertalers is om het nou te sê, sy unieke seun. Kom ons begin weer, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy unieke seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Het jy ook opgelet net nou die lied wat ons gesing het na die geloofsbelijdenis, want so lief het God die wereld gehad. En daarom ken hom in al jou weeën.
Vers 17, God het immers nie sy seun na die wereld gestuur om die wereld te veroordeel nie, maar sodat die wereld deur hom verlos kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Maar wie nie glo nie, staan reeds veroordeel, omdat hy nie in die naam van die unieke seun van God geglo het nie. Een woord wat ek eintlik ook maar een bietjie in geel kon gemerk het, is in die derde reël reeds. Wie nie glo nie, staan reeds. En dit is die oordeel, die lig het in die wereld gekom, maar die mense het die duisternis lief gehad bo die lig, omdat hulle dade boos was. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig, en kom nie na die lig nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel kan word nie. Maar, wie volgens die waarheid leef, kom na die lig, sodat sy dade bekend kan word, dat hulle in God gedoen is. Vriende, broers, susters, dit is ons skrifgedeelte. Ek sou nou kon, om nou elkeen van hierdie verse nou weer en weer met ons deur te gaan, maar ek dink die manier hoe het geskryf en ek hoop gelees is, lei vir jou in hierdie verhaal in. Ons hoor dikwels van mense wat hulle self redelik volwasse, en nou moet jy nie dink ek is snedig nie, maar mense wat somtyds sê maar hulle is so 'n bietjie van 'n beter Christen as ander, daar is sulke mense, hulle praat maklik van hulle self en sê ek is 'n wedergebore Christen. Nou kan ek vir u ding sê, ek het nêrens in enige Bybelvertaling nog ooit hierdie formule gelees, dat iemand 'n wedergebore Christen is nie. Want hoe kan jy 'n Christen word? En nou moet jy nog eers uit jou Christen wees uit wedergebore word. En ek dink ons vertaling help ons nou hier, waar Jesus vir Nikodemus hier in die nag vir hom sê, iets moet gebeur, maar daar die wedergebore het jy eintlik niks aandeel aan nie. En daarom die keuse van die vertalers, om te praat van 'n opnuut gebore. Opnuut, en dat dit eintlik beteken, vers 5 tot en vers 8 behandel nou hierdie goed, en dit is dat hierdie aksie van bo af, met ander woorde vanuit die hemel, plaasvind. Kan ek maar vir jou sê, dit beteken dat jy so bietjie moet een kant staan en toelaat dat dit met jou gebeur. Dit beteken, daar is so iets wat van 'n passiewe werkwoord. Want die oomblik wanneer ek myself wil gebore, julle weet mos dis onmoontlik. Wanneer ek deur allerhande nuwe dinge, in nuwe programme, in oulike idees, myself nou heiliger en beter beginne sien, en ek het beginne sien, maar ek is besig om myself te wederbaar, dit kan toch nie, dit moet van bo af gebeur, en daaraan het jy en ek eintlik bitter min aandeel, maar wel, ons het wel 'n aandeel, en ek sal dit graag nou met ons wil deurgaan. Ek het so 'n paar, wat ek net weer wil uithaal, Jesus het geantwoord, vers 3, as iemand nie van bo gebore word nie, kan hy die koninkryk nie sien nie. En so in vers 5, as iemand nie uit water en gees, of en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Kan ek maar sommer net vir jou noem, hierdie uit water, dit dui daarop die menslike, uit die aarde, uit water gebore. Daar is ook mense wat nou sou sê, want dit kan binne in 'n liturgiese omgewing, of binnen in 'n kerkomgewing gesien word, as dit het iets met die doop te doen. Maar, daar die en gees, daar die geboorte is iets, wat nie jy of ek doen nie, maar God se gees doen het. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, maar,
wat uit die Gees geboren is, het Gees. Nou kom sê nou kom sê Jesus vir Nikodemus, moet asseblief nie hieroor so verbaas wees nie. Julle moet van bo geboren word. Dan gaan Jesus en in sy gesprek, vat nou hierdie bybelkundige, Nikodemus, wat toch een geleerde was, en wat gaan hy? Hy vat hom terug in die oud-testamentiese theologie, wat hy in die geschiedenis kry daar, wanneer Moses en die Israëlieten in die woestijn is, en julle sal onthou dat die volk het kwaad gedoen, en wat gebeur daar? Word een klomp slange losgelaat, en die mense word gepik en hulle raak siek en hulle gaan dood. En wat doen Moses? Hy maak een paal, en op daardie paal plaas hy een slang van metaal. Met die opdrag, Israëlite, kyk na die slang. En as hulle gekyk het, dan lees ons, het hulle genees, is hulle gezond. En nou kom Jesus, en dan vat hy die story van Moses in die woestijn met die slang, waar die slang verhoog is, sien julle daar, so moet vers 14, die seun van die mens verhoog word. Daar sal nie een slang nou op die kruis geplaas word nie, maar God se seun self. Maar ek en jy weet mos, ons het dit in die sonnaskool geleer, dat wanneer Jesus daar gaan hang aan die kruis, wat gebeur? Die sonde van die hele wereld en die hele geskiedenis word op hom gelaai. Die slang, wat volgens die verhaal van Adam en Eva geassocieer word met die sonde en die boosheid, het is nie een slang wat nou hang aan een kruis nie, maar is Jesus wat in een kruis verhoog word, sodat as mense in die Oude Testament naar die slang gekyk het, het hulle genees geraak, sodat vers 15, elkeen wat in hom glo, met ander woorde na Jesus kyk en in hom glo, die ewige lewe sal hê. Dit is die evangelie boodskap waarmee jy en ek groot geword het. En dis die waarheid. Vers 16 is mos aan ons nou bekend. Want hier moet jy asseblief net sien, dat ons hier te doen het, met die stimulus achter dit alles, die waar vandaan dit alles kom. Dit kom uit die hart van God, die drie enige God. En die hart van hierdie drie enige God is een liefdevolle hart. En hierdie liefde is van so oorheersende aard, dat, kan ek maar die term gebruik, God kon het nie oor sy hart kry, dat mense moet aanhou sukkel, dat mense verlore moet gaan nie. En wat doen God? Hy is bereid om binne homself een baie, baie intieme verhouding tussen homself as vader en seun te verbreek. En is hy bereid om hierdie seun aarde toe te stuur, hierdie unieke seun. En dat hierdie unieke seun sonde sou word, soos een slang aan een houtpaal, een vervloekte. Maar, sodat as mense na hom kyk, en hulle glo in hom, nie aan hom nie, maar in hom, dat hulle nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Nou ken ek en jy die verhaal, dat Jesus sterwe, hy word begrawe, hy staan op, en hy vaar weer op naar die hemel, sodat hierdie intieme liefdesverhouding,
wat in die ewigheid lê, in die goddelijkheid, herstel is. En Jezus verhef wordt en aan die rechterhand van zijn Vader op die troon zit. Aan die een kant een lam, die lam wat aan een kruis sterf, maar aan die andere kant een oorwinnaar God, wat zal komen om te komen oordeel, die wat nog leven en die wat reeds gesterf het, die ene wat daar voor ons intree, soos wat ons naar die lied kon luisteren. Wat is die mense aandeel? Want ik het nou net nou genoem, dat eindelijk moet ons passief wees. Nie heeltemal nie. Die mens moet toegee aan die wonder van God. Wanneer God door sy Heilige Gees iets begin bewerkstellig, kan ik net aanbeweeg? Misschien moet ons hierna gehoor, kyk daar die anoten. Dit is iets, dit is een woord wat Jezus gebruik, een Griekse woord. En dit teken, jy kan God en sy koninkryk net sien as jy door God aangeraak word. Wat is my aandeel? Die bereidwilligheid om aangeraak te word. Is dit nie omtrent wat Jezus bedoel in die bergpredikasie? Geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is. Geseend is die wat dus weet dat sonder dat daar iets gebeur, ek een verlorene is op pad naar die eeuwige verderf. Hierdie koninkryk kan alleenlik gesien word as jy door God aangeraak word. Tweedens, as geloof in jou hart door hom aangesteek word. Luister mooi en kyk mooi. Dit is die werk van die Heilige Gees. Kan ek het maar sê, vergeet daarvan dat jy in staat is om te glo. As dan nie wonderwerk gebeur nie. En dis daar die mysterieuse ingrype, dat God na jou toe kom, en dat hy hier iets binnen in jou begin wakker maak, sodat jy die woord wat hier gebruik word, dat het in jou hart aangesteek word. God gee jou die geloof, sodat jy kan glo. Jy kan nie self glo nie. Daar die aanraak, dit is as het ware een wakker maak. En in die aanraak kom God op een manier en hy kom plant by jou die behoefte in om aangeraak te word en hy plant by jou die geloof. En dan kom ons by die kind, as jy kindskap as een gave van God ontvang, hoor jy ook dit, lieve broer en sister, jy ontvang nie toegang tot die hemel omdat jy een goeie, gelovige, gehoorsame mens was nie. Jy ontvang dit as een gave van God. Daar die wat in die tweede reel op hierdie skyfie staan, om die koninkryk van God te sien, dit is die ewige lewe. Dit is om in die hemel toegang te hê. Kom ons vat hom net weer. Ek wil hom weer afbreek. Jy kan God en sy koninkryk alleenlik net sien, as jy deur God aangeraak word. As geloof in jou hart deur hom aangesteek is. As jy kindskap nie as 'n verdienste nie, maar as 'n gave van God ontvang. As jy met ander woorde van bo gebore word. Dis daar die geel woord, anothen, een Griekse woord, van bo af. Ek wil afsluit, wat is ons boodskap vandag? Ek dink die heel eerste wat ons moet raak sien, is dat ons in die God, in die drie enige God, te doen het met een liefdevolle Vader, wie sy liefde oneindig is,
In die psalms word daar al dikwijls daarvan gepraat. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy liefde was nie maar net een bietjie sympathie hier en daar nie. Die tweede wat ons moet weet, is dat hy is so lief vir hierdie wereld, dat hy die initiatief neem, die enigste initiatief, en dat hy homself stikkend breek, en sy seun prys gee, om na hierdie wereld toe te kom. Daar die enige gebore, of soos ons vanmorgen nou sien, die unieke seun. En, Jezus kom doen dit. En dan die derde wat ons moet sien, is hierdie goed, word van bo af gedoen. Met die goddelike initiatief, die Vaderse liefde, en Jezus in bemiddeling, maar het word van bo af dier die werk van die Heilige Gees gedoen. Hy doen dit dier te kom klop hier aan jou hart. Hy skep in jou daar die, al is het nog klein, maar hy skep in jou die sensitiviteit om geloof te ontvang. Geloof wat uiteindelik meebring, en nou is ek by Openbaring 3 vers 20, geloof wat uiteindelik meebring dat ek van binnen af die deur van my hart oopmaak, sodat die belofte van God kan waar word. Wat gebeur as die deur oopgaan? Dan kom God in sy volheid, en hy kom vul jou. Hy vul jou nie met die Heilige Gees nie, hy vul hom met homself. En hy kom woon in jou lewe. En deur hierdie wisselwerkende, genadigvolle werk van die drie enige God, is daar een voortdurende inwoning en een voortdurende vernieuwing en een voortdurende van bo af. Een voortdurende bestuur onder die werking van God deur sy Gees. Is het nie heerlik om te hoor, dat wanneer daar van die liefde van God gepraat word, hier nie gepraat word van een veroordelende God nie, nie gepraat word van een kwaai God nie, maar van een liefdevolle God, wat juist wil hê, dat niemand verlore sal gaan nie. Waar laat het nou vir my en vir jou? Hierdie ware, intieme verhouding kan alleenlik gebeur as God dit doen. En die fantastiese is, as dit gebeur, eers dan begin jy 'n regte mens word. Want 'n regte mens is iemand wat van bo af nuut gemaak is en voortdurend vernuwe word. Kom ons gaan, en ons vat hierdie dinge, kom ons gaan leef dit, maar ek dink, my laaste opmerking is, ek dink wat nodig is, is by my en by jou, 'n absolute verwondering. En uit hierdie verwondering, 'n dankbaarheid, dat God reeds alles gedoen het. En, as jy nou sukkel om het te glo, vertrou God, en hoor dan ook, die lied waarmee Annemarie vir ons net voor die eredienst begin het gesê het, I will pray for you. Dis wat Jesus doen. Hy bid, dat hierdie ongeloof in jou, stelselmatig gaan verbrokkel. Hy bid vir jou sodat sy Gees jou begin raak. En ek weet ek herhaal nou, verskoon my, sodat sy Gees jou begin raak, sodat jy 'n affiniteit begin ontwikkel, maar dat die affiniteit met die tyd in 'n passievolle versigtiging, 'n begeerte ontwikkel. Sodat Paulus kan sê dat alles, hy gee alles nou prys, om net aan hierdie God te kan behoort.
om alles prijs te geven, betekent dat ik ook al mijn pogings en al mijn harde werk, al mijn godsdienstige vitriaties en successies, dat ik dit een kan schuif. Zodat ik net voor God en zijn volheid kan ontvangen. Daartoe nooi Jezus jou uit. Jezus is, om het nou mooi te zeggen, hij is een gentleman. Hij komt vandaag nog. En ik denk vandaag op hierdie oomblik, kom hij en hij komt bezoeken zijn gemeente. En hij wil het voor jou komen zeggen. Ik nooi jou uit, zei Jezus. Kom. Kom en kom staan hier zo bij mij, zodat ik jou van boven af niet kan maken. God het die wereld zo lief gehad, dat hij zijn enige geboren zoon, zijn unieke zoon gegee het, zodat elk een wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Wil jy nie saam met my die Here daarvoor dankie sê nie? Ons drie enige God, ons Vader, ons die Seun en die Gees. U wat in u self, in een intieme verhouding met u self is, in een drie enigheid, wat ons maar ook net ten dele verstaan. U Heere, nooi vanmorgen vir ons uit, om ook in hierdie verhouding met u deel te kan hê aan die ewige dans van die drie eenheid. Een harmonie, een synchronie, een deur God gevulde, een veranderde mens van boe af. Dankie daarvoor, dankie vir die ewige liefde, vir die sondaar mens, dat u juist gekom het om verlorenis te red. Amen.